Jy kan nie net hier inkom en maak asof alles fyn is. Wat is die probleem in elk geval? Hoekom gaan jy nie terug? Daarna toe waar jy vanaf kom nie. Ek was letterlik 'n uur weg. My gevoelens beteken mos niks vir jou nie. Jy kies hulle in elk geval enige iets. Kies jy bo oor my. Wat is die probleem? Sy my ding is eenvoudig. Kijk, ek het gevraag om jy saam met my, jy het gesê nie, jy wil vampire diaries klaag en kijk, nou maak jy asof ek het besluit het by. Maar luister, ek wil hee, jy moest bly by my, ek was heel dag moody, wat gaan aan met my, jy is nooit hier, as ek jou nodig kry, jy is meer by jou brase, verkies hulle altyd maar bo oor my, as ek praat oor die goed, hoor ek soek nou stry, is jy even nog lief vir my? Wat se vraag is daar, ek is insaam met jou. Out for an hour, no doubt, Jimmy. But van al die woorde wat my tranen trek, moeg van al die feit, al die drama, ek kan nie meer, wat sê jy, man?